Ons spelwoordjies begin vandag met 'n dr. Jy weet al wat jy by my byderhand moet hê. Maak jou spelboekie vir juffrou oop by bladsy 20. Ons eerste woordjie is druiwe. Klank saam met juffrou, druiwe. Dr, u, w, e. Druiwe. Kom ons klank hom weer. Dr, u, w, e. Druiwe. Druiwe is 'n gesonde peuselhappie en boere gebruik druiwe om wyn te maak. 'n Peuselhappie beteken dit is ietsie kleins wat jy sommer in jou mond kan sit en vinnig kan eet. Druiwe is 'n selfstandige naamwoord, want jy kan praat van een druiwekorrel, maar baie druiwe of trosse druiwe. So druiwe is 'n selfstandige naamwoord en in ons sinnetjies is gesonde jou byvoeglike naamwoord, want hy beskryf die peuselhappie wat ook 'n selfstandige naamwoord is. Boere is 'n selfstandige naamwoord. Druiwe en wyn is ook selfstandige naamwoorde. Gebruik is jou werkwoord en maak is ook 'n werkwoord. Kom ons klap druiwe in lettergrepe. Druiwe. Drink. Klank saam met juffrou, drink. Dr, e, n, k. Drink. Kom ons klank weer drink. Dr, e, n, k. Drink. As ons kyk na die n en die k, sal jy sien ons hoor 'n n en 'n k, maar ons skryf net 'n n en 'n k. Nou as ons, daar is 'n storietjie wat juffrou altyd vir die kinders vertel. Die n en die g en die k het gaan stap. Maar toe die g van n langs die k gaan staan, toe kielie die g se stertjie die k se voete. En toe was die k so kwaad vir die g dat hy die g geskop het dat hy deurtrek. So nou, as ons 'n n k klankie hoor, dan is daar nie 'n g nie. Jy hoor die n, maar jy skryf nie die g nie, jy skryf net die n en die k. So kom ons klank weer drink. Dr, e, n, k. Drink. Die vrou is gesond omdat sy 8 glase water 'n dag drink. Drink is 'n werkwoord, nê? Kom ons klap drink in lettergrepe. Drink. Dis net een lettergreep. Juffrou gaan nie weer al die woordsoorte vir jou sê nie. Jy kan bietjie daarna kyk. Dit vat baie tyd, maar jy kan daarna kyk net dat jy weet as jy weer bietjie jou woordsoorte wil hersien. Want hierdie is eintlik mos maar 'n spellingles, nie 'n woordsoorte les nie. Juffrou doen dit maar net sodat julle bietjie oefening daarin ook kan kry. Dronk. Kom ons klank dronk. Dr, o, n, k. Dronk. Kom ons klank weer dronk. Dr, o, n, k. Dronk. En ons sinnetjie sê, sus draai in die ronde tot sy dronk is. Het jy al gevoel as jy so al in die ronde draai, dan raak jou koppie so dronk, jy wil sommer omval, nê? Kom ons klank weer, dronk. Dr, o, n, k. Dronk. Kom ons klank weer, dronk. Dr, o, n, k. Dronk. En onthou as ons die d maak, maak ons eers die dammetjie en dan die walletjie, nê? Sus draai in die ronde tot sy dronk is. Sus is jou selfstandige naamwoord en dronk beskryf hoe sus is, so dronk is 'n byvoeglike naamwoord. En daarom kan ons hom ook in trappe van vergelyking sê. Dronk, dronker, dronkste en sy intensiewe vorm is smoordronk. Kom ons klap sy trappe van vergelyking in lettergrepe. Dronk en dronker en dronkste. En smoordronk is ook smoordronk. Hy het ook 2 lettergrepe. Draf, klank saam met juffrou, draf. Dr-a-f, draf. Kyk watter f staan aan die einde van draf. Dis 'n fitsief, nee, nie 'n vissief nie, want vissief is baie, baie Hans. Vissief wil nie aan die einde van 'n woordjie staan nie. Maar fitsief gee glad nie om nie, want daar's baie minder woordjies wat met 'n fitsief begin. So hy gee nie om maar aan die einde van 'n woordjie ook te gaan staan nie. Maar vissief wil nie agter staan nie. So kom ons klank weer draf. Dr-a-fitsief, draf. Die flikse mense mag elke oggend tussen 6 uur en 9 uur gaan draf. Draf is 'n werkwoord, want dit is wat 'n mens doen, nê? En as ons draf in lettergrepe klap, dan is dit net draf, net een lettergreep. Druk, klank saam met juffrou, druk. Dr-u-k, druk. Kom ons klank weer druk. Dr-u-k, druk. Ek en my jonger boetie mag nie knoppies in die kar druk nie, nê? En dink sommer vinnig, wat was 'n sinoniem vir kar? Goed, druk is 'n werkwoord, want dit is iets wat jy doen, nê? En 'n sinoniem vir kar was 'n motor, nê? Goed, en as ons druk in lettergrepe klap, dan is dit net een lettergreep, dit is net druk. Druppel, klank saam met juffrou, druppel. Dr-u-p-p-e-l, druppel. Kom ons klank hom weer. Dr-u-p-p-e-l, druppel. Hy moet 2 p klankies in die middel hê. As daar 'n druppel uit die kraan val, moet jy die kraan stywer toedraai. En druppels is die meervoud van druppel. Die druppels reën maak pragtige sirkels wanneer dit in water val. Druppel is 'n selfstandige naamwoord, want ons kan hom in die meervoud sê, nê? Kom ons klap druppel in lettergrepe. Druppel. En ons klap druppels in lettergrepe. Druppels. Droog, klank saam met juffrou, droog. Dr-o-g, droog. Kom ons klank hom weer. Dr-o-g, droog. Die wasgoed is droog nadat dit in die son gehang het. Droog is 'n byvoeglike naamwoord, want dit beskryf die wasgoed wat jou selfstandige naamwoord is, nê? En omdat hy 'n byvoeglike naamwoord is, kan ons hom in trappe van vergelyking skryf. Kom ons klap die trappe van vergelyking se woordjies in lettergrepe. Droog is net een lettergreep, maar droër is 2 lettergrepe en droogste is ook 2 lettergrepe. Draai. Kom ons klank draai. Dr-aai, draai. Een draai is maklik, maar na 'n paar draaie voel ek dronk. En onder is weer draai. Papa help my om die proppie oop te draai, want hy is sterk. So watse twee woordsoorte dink jy is daar? Die eerste draai is 'n selfstandige naamwoord, want jy sê een draai is maklik, nee. Maar dan kan ons sê daar is twee draaie of 'n paar draaie. En dan is dit die meervoud van draai. Daarom weet ons dit is 'n selfstandige naamwoord. En draai is een lettergreep, maar draaie is twee lettergrepe. Papa help my om die proppie oop te draai, dan is draai 'n werkwoord. Draad. Kom ons klank draad. Dr-a-d, draad. Kom ons klank weer draad. Dr-a-d, draad. Draad eindig met 'n d en nie met 'n t nie, want ons sê nie draad nie, maar draade as jy hom in die meervoud sê, nê. Hy maak 'n groter hok vir die voëls met sterker draad. Daar kan julle dit sien in die prentjie, die draad waarmee hy die hok gemaak het, nê. En kom ons klank sommer drade. Onthou julle, juffrou het vir julle geleer in die meervoude lesie van die lang bang soldate waar die twee soldate dieselfde lyk, dan hardloop die een soldaat mos terug kamp toe, nê. So kom ons klank drade. Dr-a-d-e, drade. Die boer gaan met 6 drade 'n heining om sy plaas span. Kom ons klank weer draad. Dr-a-d, draad. En draad is 'n selfstandige naamwoord, want ons kan hom in sy meervoud sê, nê. En waar ons sê hy maak 'n groter hok vir die voëls met sterker draad, is maak jou werkwoord. Groter beskryf die hok wat 'n selfstandige naamwoord is, en sterker beskryf draad wat 'n selfstandige naamwoord is. So groter en sterker is byvoeglike naamwoorde. Dra. Sy dra die boks vir mamma in die huis in, want hy is lig. Kom ons klank weer dra. Dr-a, dra. Onthou, daar's nie twee as nie. Ons hoor 'n a, maar ons skryf net 'n a, soos wat ons ook maak met ma of pa of kla of na, dan skryf ons net een a. In graad 3 gaan jy hoor van oop en geslote lettergrepe, dan gaan jy daar leer hoekom is dit net een a en nie twee nie. Sy dra die boks vir mamma in die huis in, so dit is 'n werkwoord, nê. So kom ons klap dra in lettergrepe. Dra. Goed, klank saam met juffrou. Druiwe. Dr-u-w-e. Druiwe. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer druiwe. Dr-u-w-e. Druiwe. Skryf hom langs aan. Drink. Klank saam met juffrou drink. Dr-a-n-k. Drink. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer drink. Dr-a-n-k. Drink. Skryf hom langs aan. Dronk. Kom ons klank dronk. Dr-o-n-k. Dronk. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer dronk. Dr-o-n-k. Dronk. Skryf hom langs aan. Draf. Klank saam met my draf. Dr, a, fietsie, f, draf. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer draf. Dr, a, f, draf. Skryf hom langs aan. Klank druk. Dr, u, k, druk. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer druk. Dr, u, k, druk. Skryf hom langs aan. Klank druppel. Dr, u, p, p, e, l, druppel. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer druppel. Dr, u, p, p, e, l, druppel. Skryf hom langs aan. Klank droog. Dr, o, g, droog. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer droog. Dr, o, g, droog. Skryf hom langs aan. Klank draai. Dr, ai, draai. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer draai. Dr, ai, draai. Skryf hom langs aan. Klank draad. Dr, a, d, draad. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer draad. Dr, a, d, draad. Skryf hom langs aan. Klank dra. Dr, a, dra. Skryf hom oor juffrou sin. Klank weer dra. Dr, a, dra. Skryf hom langs aan. Goed, vat nou vir juffrou jou rooi, blou en groen inkleurpotlode. Omkring vir juffrou die woordsoorte en dan kan jy ook jou eie woordjies bou in die laaste kolom. En onthou om donderdag weer dit bietjie te oefen voor Vrydag se toetsie. Onthou om die woorde te leer vir Vrydag en om te kyk op jou werkkaarte se memorandum. Daar kan jy sien, daar het juffrou vir jou die woordsoorte ook omkring, dan kan jy sien of jy dit reg omkring het. En al die ander vragies wat jy moes doen deur die week, se antwoordjies gaan ook daar wees.